Heiligdom van die hart. 1 Korintiërs 6 vers 19 sê: Of weet julle nie dat julle liggaam wat julle van God ontvang het, 'n tempel is van die Heilige Gees in julle en dat julle nie aan julleself behoort nie? Paulus sê dat ons liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is. 'n Tempel is 'n heilige plek, 'n plek waar God teenwoordig is. Omdat sy Gees in ons teenwoordig is, is ons dus heilig volgens die Skrif, afgesonder en gewy vir sy gebruik. Dis waarom Paulus die gelowiges ook heiliges noem. Omdat ons liggame heilig is, moet ons dit ook heilig hou. 'n Tempel is ook 'n plek van ontmoeting. Dis waarheen 'n gelowige gaan om God te ontmoet, met hom te praat, voor hom te buig, hom te aanbid. Dis wat ook in die heiligdom van die hart gebeur. Ons word stil, betree sy innerlike teenwoordigheid en buig daar voor hom. Ons praat en ons luister, dan gaan ons uit, versterk en gaan doen wat hy sê. Kom ons bid saam. Heilige Gees, leer my om die wêreld uit te sluit, die heilige stilte te betree en met God te ontmoet. Laat ek die gewigtigheid van tempel wees, heilig wees, baie ernstig opneem. Amen. Die Here seën jou.